laat David toe sommer sy boom daar doen. Ja, wag. Ja, dit is dit hier net so doen. Ons het nie. Ons was by Desember, was ons hier in Desember, van die begin tot die einde. Julle was dan besig geweest. Lief, hoe kan jy gaan? As een dag, as die oggend uitcheck, die middag gaan check die volgende.